Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing uit Geskenke van Genade. Dit is 'n reeks wat geskryf is vir Paastyd. Vandag se tema is Genade bevry. Maar eers net 'n aanhaling van John O'Donohue. Slegs die genade van vergifnis kan die logika van seer en verbittering verbreek. Aldus Romeine 8 vers 1 is daar nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is nie. Soveel mense leef met 'n stil gewig van skuld. Soms kom dit uit dinge wat ons gedoen het, soms uit woorde wat ons nooit kan terugtrek nie. Die evangelie bring 'n radikale boodskap. In Christus is daar geen veroordeling nie. Dit beteken nie dat ons verlede onbelangrik is nie. Dit beteken wel dat ons verlede nie meer die laaste woord oor ons het nie. Die kruis en die opstanding van Jesus verklaar dat God se genade groter is as ons mislukkings. Die genade van God ontvang. Dit ontvang ons nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat God kies om ons met liefde en nie met veroordeling nie aan te kyk. Wanneer hierdie waarheid regtig op vrugbare grond in jou hart ontkiem, kan jy by die bron van vryheid tot rus kom. Mag ek jou 'n vraag vra? Leef jy dalk nog in die boeye van jou eie skuldgevoelens? Laat dan vandag toe dat God jou daarvan bevry. Ek bid graag saam met jou. Genadige God, ek bring my mislukkings en my spyt na U toe. Dankie dat U my nie veroordeel nie, maar my nuut maak. Help my om die vryheid van U genade te glo en daarin te leef. Tot môre, wanneer ons gesels oor genade wat verander.